Wat is die dinge wat die vrug van die Gees in ons levens bevorder? Eerste enetjie, leef volgens die wil en wee van God. So eenvoudig soos dit. Leef volgens die wil van God. Psalm 68 vers 4 hoor ons, hy sê, maar die regverdiges is bly. Die regverdiges is bly. Hulle juig voor die aangesig van God, hulle is vrolijk en hulle het blydskap. Psalm 1 vers 1 sê, welgelukzalig is dieselfde woord, Hebreeus esher, beteken, gelukkig is die man en die vrou wat nie wandel in die raad van goddelose, wat nie staan op die weg van die sonder, wat nie sit in die kring van die spotters. Sy beha is in die woord van die Here en hy oordink sy wette dag en nacht. Hoor julle, ons moet die woord van God bedink, die hele dag.